baie dankie, het is rechtig een voorrecht om bij jullie te kuier, en dankie dat ik met jullie so'n bietjie mag praat vanavond. Wat ik vanavond met jou wil deel, is iets wat ek en Karen in ons eie harte beleef het en moest uitmaken in ons eie harte, en al wat ik vanavond wil doen is om iets van de waarheid wat die Heere vir my gegee het in die woord met jou te deel, en ek hoop dat dit vir jou ook net iets van hierdie revelation sal deel. En dit gaan oor, as goed skeefloop in jou leven, hoe hou jy kop? Hoe maak jy seker dat dit wat gebeur jou nie van koers af kry nie? En ek het gekies om op hierdie eerste slide so prentjie te sit van so aardbolletjie. As my omstandighede donker lyk, dan gaan het baie keer oor hoe kyk ek na my omstandighede. Want die bril waarmee ek na die wereld kyk, gaan bepaal wat jy gaan sien. En daar is verskillende maniere om hierna te kyk, en dit word nogal genoem iets van worldview, wereldbeskouwing. Hoe kyk jy na die wereld? Want die manier waar jy na die wereld kyk, bepaal wat sy betekenis gee aan die wereld. Dit is ook die platform waarvan jy afleidings maak of levensvrae beantwoord. So, want wat is theologie anders? Theologie is een menselijke verstaan van een Bijbelse concept. Daar is een waarheid in die Bijbel en ek verstaan hom op een sekere manier en jy verstaan het ook op een andere manier. En nou het ons theologische skole om te probeer om met ons menselijke verstand die Here se waarheid te interpreteer. En vanavond praat ek met jou eindelijk oor, wat is die theologie van swaar kry? Wat is jou theologie van leiding? Wat is jou theologie van, as goed nie loop soos wat jy gedink het, dit loop nie? En in die wereld is daar verskillende brille wat jy kan opsit. Daar is bijvoorbeeld een animistische bril. Animisme beteken, jy glo, God is in beheer, en jy het glad nie sê nie, en jy moet seker maak, dat hierdie gode tevrede is met jou. En in hierdie animistische wereldbeskouwing, kan jy na leiding kyk, as ons net na die volgende skyfie toe kan gaan, wat sê, o, as goed skeef loop, God is nie lief vir my nie. God hou nie van my nie. Nee, God is kwaad vir my. God geen nie om vir my nie, of ek is nie goed genoeg vir God nie. En is dit nie verskrikkelijk dat soveel mense in die wereld vandag binnen in die kerk sit, maar hulle theologie van swaar kry is, God het my verlaat. God hou nie van my nie, ek is nie goed genoeg vir God nie. En die hartseer is, God het 'n ander prentjie. Maar solank as wat jy daai bril opsit, is jy niks anders nie as iemand wat glo, die gode is in beheer en jy beter die gode tevrede hou het op jy, anders het jy moeilikheid. Maar daar is ook een ander wereldbeskouwing wat ons kan gebruik. Die bril wat ons kan opzet is die een van humanisme of van westerse kultuur of wat ook al, wat eintlik sê, man, dis belaglik, daar is nie gees en natuur nie, daar is nie een God nie, ek kry in die lewe wat ek verdien, ek moet harder werk, ek moet beter besluite neem, of ek is die slagoffer van wat ander mense gedoen het aan my, en wat ook al, jy kan niks in jou lot doen nie, want in elk geval gaan jy dood, dan is dit verby, al wat gaan staan is die monumente wat jy geblou het in hierdie wereld. En weet jy, ek kry daar selfe wereldbeskouwing ook in die kerk. Mense wat die Here volg, wat dink, hulle beter harder werk vir die Here, hulle beter meer doen vir die Here, hulle beter meer raak gesien word, want een dag daar in die hemel gaan daar in die beter woonbuurte gaan die ouens bly wat meer gedoen het, en in die swakker woonbuurte die ouens wat nie so baie gedoen het nie. Met partij gaan een mansion heen in Gloryland, en partij just a little cabin. En ek wil vandag met jou praat oor die middelste kolom. Wat sê die Here regtig uit die woord uit? En ek gaan dit net uit my eie persoonlikheid doen, want partykeer dink ek ons probeer hierdie waarhede verstaan op dieselfde manier van hierdie twee babiekies op die volgende skyfie, wat eindelijk vir mekaar sê, hulle lê nou daar aan die baarmoeder, nou sê die een vir die ander een, hey brother, nou kan ek self nie daar lees nie,
Is there life after birth? Do you believe in mom? No, I don't believe in these things. I'm an atheist. I mean, have you ever seen mom? Is dit nie baie keer hoe ons redeneer as mense nie? Omdat ons nie die groter prentjie verstaan nie, nie die toekoms in ons hande het nie, betwyfel ons sommer of God daar is. En ek hoop dat vanaand in hierdie, as ons oor hierdie onderwerp praat, net bietjie lig gaan werp. Ek wil dadelijk begin hier te sê, kijk, ek het grys hare, nee, dit glow in the dark het ek ander dag achtergekom. Ek loop by die spieël verby in die donker en wrachtig. Nee, ek kan nie vir jou sê wat ek sien. Kon my heilou ook gewees het, ek weet nou nie. Maar ek het achtergekom, bad things do happen to good people as well. Life happens. Goed gebeur wat nie in jou prentjie of in jou beplanning was nie. En ek, dit help as ek voor die tyd weet hoe om dit te benader. En dit bring my by Psalm 23, 'n Psalm wat vir my en Karen verskriklik baie beteken het en in ons eie hart in die betekenis gekry het. Nou, vir die stadium wat David het geskryf het, het hy 'n belofte gehad dat hy koning gaan word. I mean, hy is gesalf as koning. Hier is hy besig met 'n paar mannetjies in 'n grot weg te kryp, want die koning is besig om hom te jaag, om hom dood te maak. En in hierdie hele proces skryf David, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Al gaan ek in die dal van doodskade wees, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my. U gaan my nie los nie. U gaan selfs vir my 'n tafel dek, waarop ek gaan sit en eet soos 'n man wat niks worries het nie, terwyl die vyand aan die ander kant van die tafel sit. Die Here gaan vir my 2 waghonde gee. Hulle name is goedheid en guns. En hulle gaan my volg. Hulle gaan my beskerm. Hulle gaan vir my laat veilig voel. En in hierdie moeilike omstandigheid sit David en hy sê, my identiteit is nie dat ek 'n vlugteling is van 'n koning nie. My identiteit is nie dat iemand my verraai het nie. My identiteit is nie dat iemand die droom wat ek gehad het van my gesteel het nie. My identiteit is net daarin dat Christus dat die Here my herder is. Wat ek geleer het is, hy gebruik die woord 'n dal van doodskade weer, 'n vallei. Hy het nie gesê 'n grot nie. Want, as die volgende skyfie, die dal het 'n begin en hy het 'n uitgang. Jy het nie net 'n grot waarin jy instap en jy kan nie weer uitkom nie. Almal van ons kom op 'n punt waar ons voel, ek is op 'n punt waar ek gestroop is van alles waaroor ek gedroom het. Ek is gestroop van wat ek bereik het. Ek het my identiteit verloor. Is soos 'n boom wat daar staan, wat gesnoei is, al sy blare is afgepluk, en hy het geen geheime meer nie. Dis wie hy is. Partykeer is dit vir ons, dalk as gevolg van fisiese siekte. Partykeer is dit as gevolg van 'n finansiële situasie, of 'n werk, of 'n liefdesteleurstelling, of verhoudings, wat opgebreek het, wat ook al. Maar verstaan jy wat ek bedoel? Jy kom op 'n punt waar jy voel, die lewe maak nou nie meer sin nie. Ek is gestroop van alles, wat eintlik soos van die extras was. Al waarmee ek sit, is die realiteit van die naakte werklikheid. En waarskynlik sê jy, maar dis nie hoe ek wou gelyk het nie. Dis nie waar ek wou gewees het nie. Dis 'n vallei van doodskade weer, uit my perspektief. Maar die wonderlike is, wat ek geleer het, is in daai vallei, moenie gaan vassteek langs die pad en sê, ek kan nie verder nie. Want ons voel partykeer so. Ons voel ons is op 'n einde. Dit is so ruig, ek kan nie vorentoe kyk nie. Ek kan nie die pad sien nie. Maar 'n vallei het 'n uitgang ook. Hy het nie net 'n ingang nie. Nou, kom, ek verduidelik vir bietjie vir jou hoe ek hierdie werklikheid probeer verstaan. Die Here het ons gemaak as mense eintlik met 'n gees en 'n siel en 'n liggaam.
Nou, my lichaam is die fysische realiteit van mij in die wereld, in die werkelijkheid. En in die werkelijkheid waar ons dan volgende skyfie, leef ek fysisch. Maar hierdie wereld is een gebroken wereld. Als jy gaan kyk na op TV of in nuus, wat ook al, dan is het verstommend hoeveel chaos is in hierdie wereld. En dan moet jy vir jouself vra, maar Here, Jesus het dan gesterf aan die kruis, zodat daar bevrijding kan komen vir die hele wereld. Nou, dit lijkt niet so as ons na die wereld kyk nie. Ek wil het graag verduidelik met een weermacht vergelijking. Je weet, as een dorp waar ISIS nou heers, bevry wil word, of moet word, dan kom die machte in en hulle, eerst met vliegtuie, vlieg hulle oor die basis en hulle bombardeer die basis, of die dorp, totdat hulle plat geskiet het. Dan kom die artillerie met hulle kanonne en hulle skiet nog verder. En eerst wanneer hulle voel, die dorp is nou, het nie meer weerstand nie, dan stuur hulle die infanterie in, en die infanterie gaan in met die boodskap, julle is onder nieuwe bestuur, die vijand is weg, hier is nou mense wat bevrijding bring. En Jesus het in die kruis gesterf, dat die vijand vernietig kan wees. Maar wie gaan vir die wereld dit sê? Kan net ek en jy wees. So ek en jy is in hierdie gebroke wereld met die boodskap van jy kan onder nieuwe bestuur wees. Aanvaar hierdie nieuwe bestuur. Maar in hierdie wereld waar ons is, die volgende skyfie, gee ek betekenis van al hierdie inlichting wat ek kry. Ek sien goed, ek hoor goed, ek voel goed, en hierdie inlichting word alles ingefilter binnen my wese in, na die volgende skyfie, dit word nie gefilter na die volgende skyfie nie, ek sê nou maar net, na my sielsdimensie toe waar my emoties en my denke sit. En weet jy, die geleerde mense sê, as jy wil betekenis gee aan iets, dan gee jy eerst dier jou emoties betekenis. Van die wijze waarop, dit wat jy voel oor het ding, bepaal wat sy betekenis jy dan gaan gee. As jy die ding jou bang maak, of kwaad, of jy word lief vir dit, of het maak jou blij, gaan jy anders voel oor dit. As wanneer het jou kwaad maak, en jy voel teleurgesteld, en jy voel in die rug gesteek, of jy voel bang, dan gaan jy een negatieve betekenis gee. En nou kom hierdie lelike inlichting in. En die inlichting maak my waarschijnlijk negatief en onrustig. Nou gee ek een negatieve betekenis aan die wereld om my. En uit die wereld sê ek, okay, so eindelijk pas ek nie in hierdie plek in nie. Of ek is nie goed genoeg vir die wereld nie. Of ek het nie gemaakt nie. En op grond van die gebroke wereld waarin ek is, gee ek betekenis van my self, alsof ek ook gebroken is. Want, dis my verwijzing, maak dit sin. Nou gaan ek verder, en ek sê, vanuit hierdie gebroken prentjie wat ek het van myself, begin ek nou wonder in my geestdimensie, die volgende skryf, wie is God? Waar is God in hierdie hele ding? En nou begin ons vir onsself een prentjie maak van God, wat sê, God het my nie lief nie, God gee nie om nie, God trek ander mense voor, of dat is nie een God nie, ek is nie, wat ook al. En kry jy die prentjie. Hier sit ek met die identiteit wat bepaal is uit my mislukkings van die verlede, of die achtergrond waaruit ek kom, en ek voel dis wie ek is. En dit is waar ek ook was, en nou, miskien net so iets van my story. In 2012, is nou al een rikkie terug, ek was skoolhoof by een van Doksa's skole, en dis net voor die skool begin, en ek hardloop rond, ons het nieuwe klasse gebou, en ek moet seker maak, daar stoele en tafels, en alles opgewonde oor die jaar, en ek kry so pijn in my sy, en hierdie pijn word al hoe erger, en hier by Vrydag, toe sê Karen vir my, hey, jy het een niersteen, nou, ek weet nie wat het is nie, maar ek het net gesien, manne krul van niersteen, en dit klink vir my, dit is so erg, dat selfs die vrouwen sê, dis soos geboorte gee.
So die verwysing is die man se nierstene en dan kom die vrou se geboorte, né? So 'n stukkie chauvinisme wat dat. In elk geval, ek kom hier aand, doen hulle toe nou scans en alles in die hospitaal en hier kom die dokter en hy sê, hey, jou nier is net een groot kanker gewas. Hierdie ding moet dadelik uitgehaal word. So ek gaan toe in die hospitaal in met twee niere en ek kom uit met min niere. En hulle haal nou hierdie ding uit en hier sit ek met hierdie nuus skielik gekonfronteer. Ek weet nou nie wat nou vorentoe, maar die eerste wat ek sien is, hey, jy het beplan, jy weet, ek het nog so 7 jaar oorgehad voor aftrede. Nou, vir manne van my ouderdom, weet, daai beplanning loop so, jy weet, my kinders is op universiteit en dit is verskriklik om hulle daar te hou, daar is nie baie bronne oor, jy weet, of iemand het ander dag gesê, toe sy kind klaar gestudeer het, toe sê hy en sy vrou, dit het vir hulle gevoel dat die pool is losgekom. maar weet jy wat besef ek toe, ons het nie 'n huis nie, my kar is oor die muur, ek gaan nie weer 'n lening kan kry nie, ek weet nie of ek gaan werk nie, ek weet nie hoe lank ek gaan leef nie, en ek is man, vir Karen, spa vir my kinders, kan nie nou weer iets doen nie, my beplanning is goners, ek kan nie weer 'n polis uitneem nie, ek kan nie, en daai 7 jaar wat ek nodig gehad het, dit was so uitgewerk, dat as alles nou volgens plan loop, en ons hou aan, min eet, jy weet, dan daar, op 65, daar gaan ons net huis gekoop kan kry, en so, alles was hard van, en hier skielik is 'n klomp jare van het afgetrek. Dit is 'n skerie gedagte. Dit was eintlik op daai stadium, was dit 'n bietjie meer as 7 jaar, dit was so amper 10 jaar. En ek besef, ek het moeilikheid. En toe begin ek met die Here hierdie prentjie kry. Ok, waar is ek nou? Die toestand is toe nou, hulle noem het as jy in die mediese kringe is, renale helder sel karsinoom. In elk geval, die dokter, na die operasie, sê hy vir my, luister, ons het alles uitgehaal, jy het nou net een nier, maar jy is 100% alright, jy hoef nie eens chemo te kry nie. Man, ek en Karen, ons voel so spiritual giants, ons verduidelik vir die mense, dit is al wat jy doen, jy vertrou net, glo net, en dan maak jy jou gezond, it's easy. Hoekom doen jy dit nie? Jy weet wat is jou probleem? En, elke 6 maande gaan ek vir toetse, en elke 6 maande hoor ons neer, is nog alright, en later is het soort van 'n ritueel, jy weet, ok, vat bykie af vir môre, gaan doen het gauw, laat weet ons net wat sê die dokter. Tot begin 2016, toe ek by die dokter kom, en hy sê, ja ok, ons moet biopsies doen, en die biopsies wys, daar is nou kanker in my longe, en in die weefsel in my bors, en die ergste nuus, dit kan nie gesond word nie, dit gaan net erger word. Die dokter verduidelik toe vir my, luister, sonder medikasie sê navorsing en die geskiedenis 2 jaar om te leef, met medikasie so 3 jaar, en sê daar ander medikasie op die mark kom, wat gelukkig in die tegnologie is baie, baie actief daarin, en hier skielik word ek gekonfronteer, ok, die Here het vir my nou 3 extra jare gegee, of 4, nou is dit so. Nou waar gaat ons nou heen? Met al die realiteite wat daarmee saamgaan. En dis asof die Here my terugvat na dit wat hy vir my geleer het in 2012, en hy sê vir my, maar ek het mos vir jou hierdie goed geleer in 2012. Wat is jou identiteit? Waar lê jou identiteit? Wat se waarheid glo jy in jou eie lewe? En net om verder te gaan, daar is medikasie op die mark, wonderlike medikasie, dit kos per maand meer as wat my salaris was op daai stadium, en so is wonderlik, maar dit die medikasie moet hou dan nou bly gebruik vir so lank as wat dit hou, en dit het dieselfde type chemo, so hy het dieselfde neeweffekte as chemo, dit is net baie kleiner sessies, of dosisse, maar is elke dag van my lewe, so ek gaan elke dag deur
sekere van die neeweffekte, nie so erg as ouens wat het groot dosis daarvan kry nie, maar ek moet leer om daarmee saam te leef. Ek sal meer daarover na te sê. So ek was gedwing om vir myself te sê, oké, okay, jy is nou kanker Karel, of wat is jou identiteit? En dit bring my by die skyfie wat sê, daar was een houtkruis. En ek onthou, het ek is een graad 1 seentjie, my hart vir die Here gegee. Dis asof ek weer kon beleef, hoe ek gekniel het, as een graad 1 seentjie, en iemand saam met my gebid het, en ek die Here gevra het, om my aan te neem. Ons dink baie keer, die Here klop aan my deure, en ek kan kies, okay, ek sal vir hom oopmaak. Maar toe die realiteit my tref, dat Christus sy hart vir my oopgemaak het, verander het die hele prentjie. Nou, ek het elke week my hart vir die Here gegee, daar van graad 1 af tot hier by graad 10 rond, toe ek besef het, maar ek is kind van God. En saam met hierdie wete, dat ek een geesidentiteit het, wat anders lyk, as mense wat nie die Here in hulle lewe het nie, het my gedwing om sekere waarhede vir my self weer vast te maak. Dat die eerste waarheid was net om te besef, toe ek die Here aangeneem het, het ek een nieuwe spesie geword. Ek het een nieuwe DNA gekry. Met ander woorde, die feit dat ek siek is of nie siek is nie, raak nie my identiteit nie, want ek het een nieuwe bloedgroep gekry. Kan jy dink wat het aan jou identiteit doen? Dit gee sommer vir jou so badass houdinkie as jy stap. Jy weet ek is nie sommer enige ou nie. Ek is Jesus' broer. Die volgende waarheid is, ek is erfgenaam saam met Christus van elke erfporsie wat vir Jesus gegee beloof was. Die volgende skyfie. Is dit nie incredible nie? Jesus het gekies om sy erfporsie met my te deel. Elke stukkie autoriteit wat hy gehad het, elke reg wat hy gehad het, het hy gekies om met my te deel. Ek is nie sommer hierdie nie. My identiteit lê daarin, dat ek een nieuwe spesie is, en dat ek dieselfde reg het, as wat Jesus sê. Daarom mag ek vir God sê, Papa. Ek mag vir hom sê, Daddy, dit maak nie saak wat my aardse papa's ervaring was nie. Ek het 'n God wat anders na my kyk. Die derde waarheid wat my identiteit gehelp vestig het, was net hierdie waarheid, dat God my lief het, ongeag. Ek onthou een aand het ek in die hospitaal geleed dan intensief, en ek het verskrikkelijk pyn gehad, en ek kon nie lekker lê nie, en ek kan nie slaap nie, en het is donker, en ek voel hoe, ek was net onrustig, en terwyl ek so lê, kom maar een ou liekie in my kop op, sonnaarskool liekie, Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so, little ones to him belong, they are weak, but he is strong, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me. Ek het begin prewel, en soos ek het geprewel het, het ek gevoel net hoe die Here se teenwoordigheid my rus kon gee. En ek onthou dat weke na die operasie, het ek in die nag wakker geword van hierdie prewel, dan doen ek het hard. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Dis 'n waarheid wat in my gees kon vaststeek het. En dis my identiteit. En ek gaan nie toelaat dat my aardse gebroke realiteit bepaal wie ek is nie. Ek gaan nie toelaat dat my mislukkings bepaal wie ek is nie. Ek gaan nie eens toelaat dat my prestasies van die verlede bepaal wie ek is nie. Want my identiteit lê net daarin. Ek is 'n nuwe spesie. Ek is mede-erfgenaam en Jesus het my lief. Dis wie ek is. Dis wie jy is. Dit maak nie saak wat op jou CV staan nie. Dit maak nie saak wat op jou rekord staan nie. Die waarheid is precies dieselfde vir jou. En hierdie waarheid wat in my gees my identiteit geword het, begin oorspoel na my sielsdimensie toe.
Nou, as ek elke keer vir myself sê, jy is kind van God, jy is mede-erfgenaam van Jesus, jy het die autoriteit wat Jesus gehad het, dan doen het iets aan my emoties. Ek voel sommer selfvertroue, ek kry sommer hoop, ek het sommer hoop vir die toekoms, ek is opgewonde, ek is bly, en as dit gebeur, begin ek betekenis gee aan God en aan die dinge om my op 'n hele ander manier. En ek was gedwing om dit wat ek geglo het as die waarheid, ek het dit baie keer nie gesê nie, want ons sê baie keer die regte goed as ons so sit in die kerk of as die pastoor kom kuier, maar wanneer ek alleen is, dan glo ek baie keer leens wat die duivel in ons koppe vir ons gee. En net om 'n paar van hierdie leens met jou te deel. Ek moes elke leen van die vyand vat en teen die woord gaan toets, en dan sê ek kies om die waarheid te glo. Nou die eerste waarheid wat ek moes vasmaak, was net hierdie waarheid, die Here is altyd goed. Hy is in alle omstandighede goed. Filippense 4 vers 11 tot 13, daar skryf Paulus, en hy sê, ek moes 'n les leer, ek moes leer om vergenoeg te wees, tevrede te wees, in alle omstandighede, ek moes leer hoe om vernederd te word en hoe om oorvloed te hê. Ek moes leer om versadig te wees en ek moes leer hoe om op te tree as ek honger is. Ek moes leer hoe om op te tree as daar oorvloed is en ek moes leer hoe om op te tree as daar niks is nie. En dan sê hy in die volgende vers, as toe ek dit klaar geleer het, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Jo, my identiteit lê nie daarin of ek 'n ons is nooit bedelaars nie. My identiteit lê nie daarin of het goed gaan en of het sleg gaan nie. My identiteit lê nie in die tipe kar wat ek ry nie. My identiteit lê nie in my verhouding met my bankbestuurder nie. My bankbestuurder was so bekommerd oor my, hy het elke jaar met my verjaarsdag vir my 'n kaartjie gestuur. Want hy was bang ek kom iets oor. In 2 Korintiërs 12 vers 9 skryf Paulus verder en hy sê ek het geleer dat God se genade genoeg is. His grace is sufficient. Jo, toe ek dit besef, God is altyd goed. In daai hospitaalkamer was ons 4 manne met dieselfde probleem. 3 van hulle is nou by die Here. En ek leef, was hy minder goed vir hulle as vir my? Nee. My verhouding met die Here is, Here, jy weet die beste. Jy gaan alles ten goede laat meewerk. Ek aanvaar jou lyding. Die probleem is baie keer wanneer my prentjie en God se prentjie nie dieselfde is nie. Dan voel ek God met sy prentjie verander om by my te pas. Maar Paulus het geleer, as ek weet, God weet die beste, en hy is altyd goed, vat ek daai prentjie en ek sê, Here, as jy nie die omstandighede wegvat nie, gaan jy my hier deurbring soos 'n wenner. Ek kan nie verloor nie, want God is in beheer van my lewe. En dit bring 'n perspektief waarin jy altyd opgewonde is oor die lewe. Ek wil nou vir jou 'n videoklip speel. Dit is 'n videoklip van 'n ou met die naam van David Ring. David Ring is 'n evangelis in Amerika. Hy is gebore met serebraal gestremdheid. Hy kon nie praat nie en hy kon nie loop nie. Sy pa is dood op 'n jong ouderdom. Sy ma is dood toe hy 16 was. En sy ma was die een wat altyd wat hy gesê het, geïnterpreteer het vir mense, want niemand kon hom verstaan nie. En toe is hy ook dood. En toe gaan hy in 'n depressiegat in en hy wil nie lewe nie tot hy Jesus gevind het. Toe kry hy die lewe sin vir hom en toe wil hy gaan studeer om 'n pastoor te word. Toe sê mense vir hom, maar my vader, wat gaan jy doen? Jy kan nie praat nie, jy kan nie loop nie, hoe gaan jy dit doen? En hy het deurgedruk en hier op 'n radio onderhoud sê hy vir mense, as ek eendag voor die Here gaan staan, gaan ek vir hom hierdie een vraag vra. Hoor 'n bietjie, wat is die vraag wat hy Jesus wil vra in die hemel?
be lifted up, but we can lift other people up. And do you know if I died today? You know what I would say when I see my Lord? Lord, why have you been so good to me? We can not only be lifted up, but we can lift other people up. And do you know if I died today? You know what I would say when I see my Lord? Lord, why have you been so good to me? Hier is 'n perspektief wat net sê, God is altyd goed. Nou, hoe kan so 'n ou aangeval word? Want niks wat hom tref, kan hom moedeloos maak nie. Want die oomblik wat jy toelaat, dat jou kop vir jou verkeerde boodskap gee, is jy, gaan jy in die verkeerde rigting. Ek het geleer hoe belangrik is dit, dat ek dissipline in my kop sal vat, van my denke. Want as, ek sit elke dag met hierdie keuse, wat gaan ek kies vandag? Gaan ek opstaan vandag, of gaan ek bly lê? Gaan ek vandag doen wat die Here vir my gee, of gaan ek toelaat dat hierdie negatiewe gevoel my vat? En glo my, dit gebeur gereeld, dat ek fisies moet sê, jy beter jouself dwing om nie in daai rigting te gaan nie, om dit nie geleentheid te gee nie, want dan gaan jy verloor wat die Here vir jou beloof het. Die tweede waarheid wat ek geleer het is, dat niks wat met my gebeur, gaan oor my nie. Dit gaan alles oor hom. Dit is 'n verskriklike groot waarheid hierdie. Want ons is half geïndoktrineer, wil ek amper sê, in die kerk, dat wanneer jy die Here volg, gaan hy vir jou alles gee wat jy wil hê. Weet jy, dit is 'n totale verkeerde teologie. Want God weet wat hy vir my wil hê. En ek moet seker maak dat my prentjie in lyn is met God se prentjie. Want dit gaan alles oor hom. Jy weet, as jy 'n Apple produk koop, dan kry jy bo in die boks, as jy hom oopmaak, 'n instruksie handleiding, 'n manual. Op die voorste bladsy van die manual, is nie 'n prentjie van die produk nie, daar's 'n prentjie van hulle logo. Of myne was dit so. Daar's 'n Apple op. En as jy hom oopmaak, dan is daar 'n instruksie manual wat sê, as jy hierdie produk gebruik soos wat ons vir jou sê, waarborg ons jou, hy gaan werk. En as jy vir ons kan wys, jy het hom gebruik soos wat ons gesê het en hy werk nie, kan jy hom vir ons teruggee. Ons sal op ons koste hom wegstuur, ons sal op ons koste hom laat regmaak, ons sal op ons koste hom vir jou terugstuur. En ek dog, hulle is oulike mense hierdie. Hulle worry oor my. Tot ek besef, hulle ken my nie eens nie. Hulle doen nie dit vir my nie. Hulle doen dit vir hulle self. Want hulle beeld is vir hulle so belangrik, dat hulle nie kan bekostig dat hulle beeld skade ly nie. Want die effektiviteit van hulle produk gaan hulle brand name skade gee. Toe die Here ons gemaak het, dit was die eerste ding wat hy gesê het, is ek gaan hulle maak na my beeld. En jou sukses is vir God net so belangrik. Belangriker is vir jou. Want dit gaan nie oor jou nie. Dis om sy naam ontwil. Jo. Ons leef in 'n gebroke wêreld waar goed nie gaan loop soos ons wil nie, maar as ek vashou aan die Here, gaan hy my daardeur trek. As jy 'n 4x4 koop, vir die manne wat dit koop, ek hoor hulle praat daar in harties waar ek vandaan kom. Die eerste ding wat hulle doen, hulle gaan soek die stylste beeld. En hulle verduidelik vir mekaar die wringkrag en hoe sterk en op watse rad kon hulle deur hierdie oor hierdie beeld gekom het. Hulle gaan toets daai ding op die rofste terrein. Ons God vat ons partykeer deur 'n rowwe terrein om vir ons te wys hoe sterk hy is. Niks met jou te doen nie, om sy naam ontwil. En ek wil nie vuil nie, om sy naam ontwil. En ek hoef nie onsuksesvol te wees nie, want hy is met my. Christus in my is my hoop tot heerlikheid. Ek wil 'n storieetjie vertel, net die dag wat my selfbeeld aan skerwe gespat het. Nie. Ek lê daar in die hospitaal, dis nou lank terug, en
op die derde dag. En dit is wonderlijk, ek lê nou intensief, elke bed het sy eie verpleegkundige wat net na my kyk heel dag. Die derde dag toe kom die dokter daar in en hy sê, hoorie, het jy nou al toilet toe gegaan? Ek sê, maar jy seker laf, jy kan mos sien, dis nie moontlik nie. Daar is nie een gat nie of uit 'n pyp in, daar is nie drade, hoe kon ek van hier af nou by toilet? En as iets sou gebeur het, sou die hele saal geweet het, in elk geval. En as jy nie, maar vandag is die dag. Ons besorg dat die goed gebeur. Hier by 10:00 se kant, daai dag het die Here vir my 'n engel gegee as verpleegkundige, Pieter McQuenna, en Pieter staan daar en hy sê, meneer Krieg, draai op jou sy, en ek hoor so latex handskoens wat klap. En ek kyk, nee, maar dit lyk vir my, hy het 'n TV remote control in sy hand. Dit is 'n verskriklike ding. En Rian se pa het altyd van 'n upholstery pil gepraat. Maar hy druk hierdie ding, nee, laat ek voel hy kom hier by my stembande verby. En dis nou nog niks. Ek begin toe nou dink, as die ding nou werk, dan het ek groter moeilikheid. Nou lê ek daar, ek kan nie vir jou sê wat se spanning is ek deur nie. Ek sê daar net vir Pieter, luister, hoe lank gaan jy vat om my los te maak? Ek dink ons moet net 'n draaierand, dis nou ons moet net kyk. Nou kom hy daar met 'n lang bektangetjie aan en 'n sidecutter. En hy begin nou losmaak. En ons sien okay, dit vat so 6 minute. Sê okay, so ons moet dit nou net aftrek van hierdie hele proses af. So op 'n stadium toe sê ek vir hom, nee, ek dink maak my maar los. Ek sal my liewer in die toilet gaan sit tot die Here my kom haal. En toe kom hy, maak my nou los, nou moet ek opstaan daar. Nou het ek hierdie jurkie. Jy weet daai jurkie is soos korttermynversekering. Jy's nooit ten volle gedek. Die van laat al daai is heeltemal verstaan wat ek bedoel. Nou het ek 'n kateter hier voor my wat my prestasie vir die dag vir die wêreld wys. En hier agter probeer ek nou die nodige waardigheid bou. Nou is ek hier deur in die toilet is toe aan die oorkant van die saal tussen twee beddens het hulle twee sulke muurtjies ingesit met 'n deurtjie en daar's nou 'n toilet. Nou kom ek daar in en ek sien maar hierdie deur kan nie toe gaan nie. Hy steek sy teen die kusyn vas. So ek is daar binne, ek kan alles sien en hoor wat buite gebeur. En ek besef, hulle ook. Dis verskriklik. En ek maak myself toe nou maar daar so gemaklik of stewig as wat ek kon. Nou wag ons. En nie net by besoektyd nie. Toe breek daar 'n kakofonie los wat ek geen beheer oor het. Dit is 'n regte Afrikaanse woord, hoor. Dit het met musiek te doen. Maar hierdie was nie musiek nie. En ek sê, Here, kan jy my nie vandag net deur die dak kom haal, want ek kan nie weer by daai deur uit. Dis net nie moontlik nie. Maar toe alles nou klaar is, toe besef ek het nou nog groter moeilikheid. Ek kan niks ver, nou weet ek nie wat om verder te doen. En daai engel, Pieter McQuenna, kom maar in met 'n nuwe heertjie. En hy sê, meneer Krieg, kom staan hier teen die muur. Nou staan ek so en hy wellei my, soos jy kar wellei op 'n Saterdag. En ek stap nou daar terug bed toe en ek dink, was dit nou nodig? Dit is asof die Here vir my sê, maar wie sit op jou troon? Maar ons loop almal met hierdie spanning in ons. Jy's 'n koning se kind, maar jy's ook 'n slaaf. En wat is vir jou die belangrike? Is jou image vir jou belangrik of is dit om gehoorsaam te wees? En baie keer dink ons jou stand in die Here word bepaal deur die aansien wat jy het in die gemeenskap van die gelowiges. Jo, daai ou is 'n leier, jy weet, of daai ou is dit. Op die ou einde is dit jou gehoorsaamheid wat vir die Here belangrik is. Jo. Die derde les wat ek geleer het as 'n waarheid was, as ek die vyand wil beveg, sê die woord nie vir my ek moet veg nie. Die woord sê nie vir my waar moet ek die duiwel oral heen jaag nie. Hy sê vir my ek moet staan in die waarheid.
Hoor net hierdie paar skriffies. Galasiërs 5 vers 1. Staan vast in die vrijheid waarmee Christus julle vrygemaak het. Staan vast julle lendene met die waarheid omgord. Jakobus 4 vers 7. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duivel en hy sal van julle wegvlug. Daar is 'n waarheid wat die woord vir my gee. Die woord sê, herhaal hierdie beloftes, lees die beloftes, staan in dit, jy weet wat jou identiteit in Christus is, moenie toelaat dat jou sielsdimensie en jou denke die leuns aanvaar nie. En elke dag moet ek kies, in elke situasie waarin ek kom, gaan ek 'n leuen toelaat, en dan met geweld partykeer moet ek vir myself sê, kies die waarheid. Kies die woord wat lewe bring, want die woord bring altyd lewe. Hy bring altyd hoop. Dit bring my by die laaste punt. Nou is ek met hierdie gebroke liggaam nog steeds in die gebroke wêreld. Nou ek het gesê my identiteit lê in Christus wat my sielsdimensie en my denke voed, maar nou is ek steeds kanker Karel in hierdie gebroke wêreld. Ek het dadelijk na die leier van Doxa toe gegaan, na John Simons toe, en gesê, luister, die Heer het vir my amper 4 jaar extra gegee, daar is nog 7 jaar oor. As ek nou moet chemo gebruik vir 'n tyd, gaan ek nie die kwaliteit werk kan doen in die bediening wat ek moes gedoen het nie. So, wat nou, ek moet dit wat vir my kosbaar is, dit wat ek gevoel het my identiteit is, een kant sit, maar wat bly daar van hom te doen? Dis, vir hoeveel van ons is jou werk, jou identiteit? Dit is wie jy is, dis wat jy doen, dis wat jy jou lewe lang gedoen het. En behalwe dat my beplanning totaal in sy kanon is, en niks is in plek soos wat het moes nie, is daai streep getrek, en nou kom hier die volgende skok, jou liggaam gaan nie meer wees waarin jy gewoond is nie. Dis 'n aanpassing, hoor. Jou lyf wil nie meer doen wat jy gedink het jy gaan kan doen, waarvoor jy in staat is nie. Jy gaan nie eens meer die werk kan doen waarvoor jy opgelei is en waarvoor jou lewe gegee het nie. En in daai tyd bel my seun my, hy's ek dink jy kan na die volgende een toe gaan. Dit is my familie daar. Bel my seun, hy bly toe in Nelspruit, hulle is December getroud, hierdie was einde Januarie, en hy sê vir my, pa, ek kom vir 3 dae by jou bly, ek kom by jou in die kamer slaap, en ek gaan saam met jou ry werk toe elke dag. En hy kom toe, hy slaap op 'n matras voor ons bed, en terwyl ons so ry na die verskillende plekke toe, en die volgende dag, toe sê hy, pa, van my vriende se paas is oorlede, en hulle voel heeltyd, daar is soveel vrae wat hulle nog hulle paas wou vra, en ek wil seker maak, dat terwyl ons mekaar het, ek vir pa vra, hoe om 'n goeie man vir my vrou te wees, hoe om 'n goeie werker te wees, hoe om my lewe te beplan, hoe om 'n goeie pa vir my kinders te wees, en ek wil nie dit mis nie, en dis asof die Here vir my sê, jy het gedink, jou prentjie is skoolhoof, jou passie, of jou werk nou, is of jou kinders, goeie vastigheid te gee. En dis asof Here sê, dis jou toekoms. Nou, ek moet vir jou sê, dis moeilik. Ek van tyd tot tyd skakel hoofde my, en dan gaan help ek hulle met sekere goed, en konsulteer so 'n bietjie, en dan hoor ek die klokke lui, en vir enige onderwyser, as hy klokke hoor lui, dan wil hy begin organise. Jy weet, dan, dis het wie hulle is. Jy weet, dinge moet gebeur, kom. En dan besef ek, dis my lewe nog steeds. En elke keer moet ek kies om nie in 'n gat van depressie in te gaan nie, want die Here het vir my ander werk gegee. En daai werk is in sy oë net so belangrik, want hy soek gehoorsaamheid, meer as enigiets anders. So waarmee ek jou wil los vanaand, is net hierdie gedagte. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie, die Here het 'n plan vir jou in daai omstandighede. En wat gaan jy doen in daai omstandighede om die plan van die Here uit te voer? Here, maar dis nie die ideale omstandighede nie. Dis nie waar ek wou gewees het nie. Ek sit eintlik in die grootste moeilikheid. Ja, dit gaan in elk geval nie oor jou nie. Dit gaan oor die Here.
Here, wat wil jy hê moet ek nou doen? Ek gaan kies om nie my joy te verloor nie. Ek gaan my joy vashou wat my identiteit lê in Christus. Ek gaan nie die leuns glo nie en ek gaan in hierdie omstandighede doen wat die Here my roep om te doen. Maak nie saak waar die omstandighede is nie. Daar is soveel getuienisse van mense wat in die moeilikste omstandighede, waar hulle nie beplan het om te wees nie, waar hulle nie wou gewees het nie, waar hulle nie eens moes gewees het nie, as gevolg van ander mense se onreg, gaan vasstaan het en vir die Here so geleef het, dat die Here daai ding omgedraai het, dat het ten goede meegewerk het. Jy kan na die heel laaste skyfie toe gaan hoor. En hiermee los ek jou vandag. Net die gedagte, wat is jou omstandighede vandag? In watse posisie is jy, wat jou laat voel, jy is in het al van doodskade weer? Maar wat gaan jy doen? Want die Heer het steeds met jou een plan. As jy vir iemand moet sê, hoor jy in jou omstandighede, hier is hoe jy jou kop kan skoon hou, hier is hoe jy kop kan hou, wat gaan jy vir hom antwoord? Maar miskien is jy in omstandigheid vandag, waarin jy sê, joh, die Heere moet my help. Ek het vandag nodig om my kompas in te stel, en anders te kyk na my omstandighede. Want die Heere het 'n plan vir jou lewe. Ek wil graag vir jou bid vanavond, en ek gaan net 'n gebed van hier af bid, en ek weet, ons gaan so 'n bietjie gesels, en vir mekaar bid om die tafels. Maar dalk is hier mense wat vandag sê, asseblief, bid net vir my. Ek wil net vra dat jy jou hand sal opsteek daar waar jy staan. Ag, sit, kan jou hand neersit en ek gaan net vir jou daar bid. Net as jy wil ingesluit wees om te sê, okay, Here, vanaand praat jy met my. Ek gee oor. Daar's hande wat opgaan oral. Die Here sien dit. En ek hoop jy het vanaand gehoor. Die Here het nie opgegee op jou nie. He's not finished with you yet. Dis nou amper 3 jaar nadat die laaste diagnose gekom het, en lyk het vir jou of ek op pad is ergens heen. Ek het daai tyd gedink, okay, ek gaan in strate van goud loop, maar my vrou het nie eens 'n huis nie. Die kans is goed dat sy my nie daarbo wil sien nie, jy weet. En ek gaan met 'n wolkie GTI ry, maar Karen se kar is stikkend hier op die aarde. En ek kan vandag vir jou sê dat die Here vir ons voorsien het in behuising, dat hy voorsien het in ons vervoer, dat hy voorsien vir die medikasie elke maand, want die Here is goed, maar hy is altyd goed. Die Here sal sorg dat my vrou 'n kop, 'n gedak oor haar kop het. Die Here sal sorg dat my vrou versorg is, maar ons het gesien hoe die Here bonatuurlike wonderwerke doen in die laaste 3 jaar, en ek weet, ons lewe is in die Here se hande. En soos wat die Here na my kyk, kyk hy na Karen, hy kyk na my kinders, en hy kyk na jou. Kom, ek bid vir jou. Here, ek dank u net vandag, dat ek net my hart, wat u hart is, kon deel. Dank u, Here, dat ek u liefde kon ervaar, dat ek u genade kon beleef, dat ek u voorsiening kon beleef. En vandag bid ek het oor my boeties en sissies. Ek bid net, Here, dat u vandag by elkeen van hulle sal stilstaan. Hulle hande sal vat en hulle deur hierdie vallei van doodskade weer lei, tot hulle in die son kom van u heerlikheid. Dankie, Here, dat u nie een van ons een oomblik alleen los nie. Ek bid vandag dat u ons sal help om hierdie openbaring ons eie te maak. In Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie.